Ons het nou al heel wat nagedink oor ons aardse reis, ons staptog saam met Jesus Christus, in sy voetspore, in pas met hom. Ons het ook gelees van bagasie wat ons terughou en verhoed dat ons voluit en met Jesus' blydskap in ons kan leef soos hy ons nooi om te doen. Moenie hardkoppig en eiewys optree as dit by jou eie bagasie kom nie. In Christus is jy 'n nuwe skepping. Dra eerder dit wat Christus jou aanbied, jou uitnooi om te dra. In Matteus 11 vers 29 en 30 in die Lewende Bybel staan dit so mooi en duidelik vertaal. Jesus sê, dra dan my juk en leer by my, want ek is nederig en sagge aard. By my sal julle rus kry, want die juk wat ek julle gee om te dra is sag en die las wat ek op julle lê is nie swaar nie. Die onmiddellike konteks van Jesus se uitnodiging hier is sy hartseer oor onbekeerde harte en ook sy intieme verhouding met die Vader. En dit is die kruks van die saak. In Jesus se voetspore is net een van die baie maniere om te praat oor ons verhouding met die Here. Terwyl ons as God se kinders elkeen ons eie unieke, intiem persoonlike verhouding met hom het. Om met hom te wandel, om in die lig te wandel, Johannes 12 vers 35. In Romeine 6 vers 4 skryf Paulus dat jy en ek as God se kinders, net soos Christus deur die magtige heerlikheid van die Vader uit die dood opgewek is, so ook ons 'n nuwe lewe sal lei. In die 53 vertaling staan daar dat ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Om nuwe wyn te wees en 'n nuwe lewe te lei, om met Christus te wandel. Nou terug by Jesus se woorde in Matteus 11. Die juk wat ek julle gee om te dra, sê hy, is sag en die las wat ek op julle lê is nie swaar nie. Maar om Jesus se juk te dra, die las wat hy ons gee, beteken dat jy en ek eers ons eie las sal moet afgooi, ons eie bagasie moet neersit en agterlaat. Jy kan nie albei dra nie. En die goeie nuus is, jy hoef nie. As jy dit net sal besef, in Christus is jy nuut gemaak en jy is vry, ook vry van jou laste wat jy so onnodig saamdra en self op jou eie probeer regkom. In Galasiërs 5 vers 1 skryf Paulus, Christus het ons vry gemaak om werklik vry te wees. Wil jy nie vandag opnuut weer Jesus se uitnodiging aanvaar nie? As hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is, en ek sal julle rus gee. Ja, vir jou ook. Kom ons bid saam. Here Jesus, seën ons tog asseblief met die wysheid om nie ons bagasie met ons saam te dra nie, maar om dit aan U oor te gee. Dankie vir hierdie uitnodiging, dat U vir ons 'n las gee wat nie swaar is nie. Baie dankie dat ons in 'n persoonlike verhouding met U, saam met U kan wandel, in U voetspore kan stap, by U kan leer. Dankie vir U Heilige Gees wat in ons werk. Amen.